Gwede Mantashe is sy magte kwyt. President Cyril Ramaphosa het uiteindelik sy nuwe elektrisiteitsminister regte mag, of is dit krag, gegee. Deur die verantwoordelikheid vir die verkryging van nuwe elektrisiteitsopwekking aan Gosinso, is dit hoe sy naam uitgespreek word? Nafal Ramakoba oor te dra vanaf die minister van minerale en energie, Gwede Mantashe, wat heeltemal op hierdie front gefaal het. Minister Gwede Mantashe kon in sy tyd nie 'n enkele megawatt by die netwerk voeg nie. Sy mislukking is een van die sleutelredes vir die voortsleepende load shedding wat ekonomiese groei bevoeter, inflasie aanwakker en die lewe elendig maak vir feitelik elke Suid-Afrikaner. Ek wonder net of Ramaphosa sal kan doen wat Mantashe nie kon doen nie. Of sal hy ook net 'n flikkerende liggie word wat meer af as aan is? As ek jy was, dan hou ek maar petrol in die generator en werk aan daai solarkrag oplossing vir jou huis en besigheid. Want ek vertrou nie hierdie regering om die ligte aan te hou nie.